Baie mense vier Hemelvaart, maar weet nie eintlik waaroor dit gaan nie. In Efesiërs 2 vers 6 tot 8 hoor ons dat ons uit genade gered is en saam met Christus lewend gemaak is. En dan hoor ons dat ons saam met Christus 'n plek in die hemel gekry het, sodat almal kan sien hoe groot God se genade is. Toe Christus na die hemel opgevaar het, het hy, soos hy in Johannes 14 vers 3 sê, vir ons plek in die hemel gaan gereed maak. Daarom sê 1 Petrus 2 vers 11 tot 17 dat ons nou vreemdelinge en bywoners in hierdie wêreld is. Deur verlossing in Christus is ons burgerskap nou in die hemel en leef ons as hemelburgers hier op aarde. Ons roeping en taak as gelowiges is om nou te leef soos mense wat aan God behoort, soos mense wat nee sê vir alles wat nie van God af is nie. Ons koning het op hemelvaart sy plek op die hemelse troon ingeneem en maak nou vir ons daar plek gereed. Dit moet ons hele lewe verander. Ons daaglikse lewe moet nou vir almal wys hoe groot God se genade aan ons was, hoe hy vir ons 'n nuwe lewe gegee het en ons leef uit sy genade. Leef jy elke dag deur dit wat jy doen en sê, sodat almal kan sien jy leef vir Christus wat op die troon van die hemel is en reeds daar vir jou 'n plek gereed gemaak het? Sê jy in jou daaglikse lewe nee vir alles wat nie sê dat Jesus jou koning is nie?